Dit is lekker om weer op die stoepe van my ou skool te stap waar dit alles begin het. Ek is vanoggend hier by HTS Jong Foster, Pretoria Noord, Montana, Tuine, by my skool, Hoërskool Oosmoor, op Wonderboom, hier by Hoërskool Gerrit Maritz. Tristan, dit voel of ek kan opkyk na jou, Mr. Millionaire. Hierdie is jou geleentheid. Ek kan harder werk as almal hierso. Red for danger. My naam is Jaar, Pieter. Luka Kreer, Andre Smit. Kyk saam, elke woensdag aand om 7:30. Moet dit nie misloop nie.